as ek dink oor die gedagte van 'n liefde revolusie, as jy saam met my daaroor sal dink, 'n love revolution. Hoe wil jy liefgehê word? Dis die vraag. Sal jy tevrede wees as jou man of jou vrou, en die van julle wat ongetroud is, as iemand na jou toe opkom, en jy kan voel dat jy 'n projek is? Hoe sal dit vir jou afgaan? As jy kan voel, hier's 'n system hierso, hulle werk deur 'n systeempie, hulle het 'n checklist gekry by iemand, en ons gaan van A na B na C, wat dink jy? Hy sal werk, dit is mos hoe 'n man vir 'n vrou, nee, veral nie 'n man vir 'n vrou nie, maar, en tog is daar partykeer in hoe ons dink oor liefde, dan vergeet ons dat Jesus Christus se hele benadering tot my en jou was intens en persoonlik gewees. So lief het God die wêreld, en die hele gedagte van sy liefde is persoonlik. Die Here is besig om te praat met Doxadeo as 'n beweging, om vir ons te vra, die manier hoe ons dan nou sy liefde vat na hierdie stad toe, en hoe ons betrokke is in ons wêreld. Is dit projek georiënteerd, of is dit persoonlik? En ek wil vir jou vra om 'n bietjie te dink, want alles wat ek met jou deel vandag, uit die boek van, ek weet nou nie hoe sê mense hom in Afrikaans nie, maar in Engels sê hulle Philemon, het ek gehoor. Philemon. Philemon werk vir my, maar jy kan, in die ooste van Pretoria kan dit dalk Philemon wees, ek weet nie. Maar terwyl ons uit hierdie boek uit kuier, gaan jy vandag toerusting beleef, wat jou kan help met hoe jy met jou kinders werk, wat jou definitief kan help as jy 'n leier is, en jy het mense wat jy wil groei en wil oplei en wil na hulle volle potensiaal toe vat. Maar ek wil die meeste van dit vandag met jou praat, uit die 3 karakters binne in daai boek. Dan kyk ons na Paulus, is een van die karakter, en is 'n wonderlike storie, ek gaan gou vir jou die hele boek lees. Hy skryf vir Philemon, en hy praat met hom oor Onesimus. Hier's 'n hele mooi storie wat ontwikkel rondom hierdie 3 karakters, en vandag wil ek jou vra om te assosieer met Paulus, en die vraag te antwoord, wie is die Philemon in jou lewe, en wat is dit wat die Here deur my en jou, sy liefde wil bring na mense in ons wêreld toe. So kom ons kuier net gou vinnig deur die storie, en dan sal ons begin om so 'n bietjie te fokus. Paulus is 'n gevangene op hierdie stadium, en hy skryf namens hom en Timoteus aan Philemon. Dis 'n jaar waar Doxadeo fokus op die woord liefde, en dit gryp ons dat die hele konsep van hoe Paulus met hierdie ou praat, hy praat met hom as 'n dearly beloved, is eintlik van die meer akkurate vertalings. Dis regtig 'n term of endearment wanneer hy praat van geliefde, my geliefde broer, en ons mede-arbeider. Met ander woorde, jy werk saam met ons, en dan is daar 'n suster en 'n medestryder, en daar's 'n gemeente binne in sy huis. Ek het so 'n paar weke terug gesê, die woord gemeente beteken die samekoms, die sameroeping van ambassadeurs. En dis wat ons vandag ook is. So kom ons kuier 'n bietjie verder deur dit. Hy sê, ek wil genade oor jou spreek. Ek gaan nou terugkom na daai woord, en vanoggend die meeste van wat ek gaan doen, gaan vir jou wys, hoe gee Paulus en hoe gee John, en ek glo hoe gee Jesus genade vir mense. Hy sê genade en vrede van God ons Vader en van die Here Jesus Christus. Ek dank my God altyd wanneer ek aan jou in my gebede dink. Omdat ek van jou liefde en jou geloof hoor, wat jy met betrekking tot die Here Jesus en al die heiliges het. So Paulus begin, hy sê ek is opgewonde oor wat jy doen, en nou begin ek vra, dat die gemeenskap van jou geloof kragtig gaan word, deur die kennis van alles wat goed tot eer van Jesus Christus is. So dis die eerste ding wat Paulus sê, ek wil graag 'n bron, 'n inspirasie in jou lewe wees, dat daar 'n hoër vlak van kennis sal wees. Ons het groot blydskap en troos oor jou liefde, omdat deur jou, my broeder, die harte van heilige mense verkook word. Hy moedig hom 'n bietjie aan, en hy gaan dan verder, en, okay, help my daarbo asseblief hierdie ouetjie se battery. Hierdie ding se battery maak snaakse goedjies. So ek gaan op julle steun daarbo. Daarom het ek baie vrymoedigheid in Christus, om jou te beveel wat betaamlik is.
So Paulus sê, ons kan ons verhouding na daai plek toe vat waar ek vir jou sê wat jy moet doen, maar ek gaan kies vandag om dit nie te doen nie. Hy sê, ek wil eerder pleit terwille van daai liefde wat ek vir jou het en die liefde wat jy vir ander mense het. Ek, Paulus, is vandag 'n ou man en ek is 'n gevangene, maar ek pleit by jou vir my kind Onesimus. Hoor net die persoonlike terme waarmee Paulus skryf. Kom ons stop net vir 'n oomblik hierso, want as jy so 'n paar hoofstukke terugblaai in Paulus se lewe, dan sien jy iemand wat so 'n missie met sy projek gehad het, dat hy letterlik bygestaan het waar mense vermoor is, terwille van dit wat vir hom belangrik was. Hy was so projekgeoriënteerd, as jy in die kerk sou praat hieroor, hy was so met sy geloof besig, dat hy glad nie 'n saak met mense persoonlik gehad het nie. En dit kan wees, dat ek en jy ook daar opeindig met ons ouerskap, dat ons so ouer bedingest is, of as jy 'n leier is, so leier bedingest is. Ek het bedingest gesê, nee, ek wil net seker maak. Partykeer kom al woordjies daar van die noorde af saam met my oor die berg. En jy is so gefokus op jou projek, of die kerk is so gefokus op die storie van Jesus en ons geloof, dat wat vir my aangrypend is, later in sy lewe, sien jy iets het verander, hier is 'n hart, hier is 'n persoonlike fokus, en hy sê, ek pleit by jou vir Onesimus. Onesimus was 'n slaaf gewees. Hy het geen regte en geen voorregte gehad nie. Kom ons lees verder op die volgende skerm, dan sal jy sien wat vroeër was hierdie Onesimus vir jou nutteloos gewees. Nou my vrou sê ek mag nie daai woord gebruik wanneer ek met haar praat nie, maar partykeer voel ek net mense rondom my is pretty useless, maar nie my vrou nie. Bly by my, dis net 'n grappie asseblief. Maar kan jy dink dat Paulus pleit terwille van iemand en hy sê ek weet hy was vir jou useless. Maar nou het hy baie nuttig geword vir jou en vir my. Ek stuur hom terug. Neem jy hom nou, asof dit my hart is, wat jy aanneem. Hoor die persoonlike terme waarin hy praat. Ek wou hom by my hou, sodat hy my in my boeie van die evangelie in jou plek kan dien. Maar nou stuur ek hom vir jou, kom ons lees verder, en hy sê daarso, sonder jou goedkeuring wou ek actually niks doen nie. Sodat jou goedheid nie uit dwang sal wees nie, maar uit vrye keuse, want miskien is hy om hierdie rede 'n tydjie van jou geskei, dat jy hom vir altyd kan besit, nie meer as 'n slaaf nie. Met ander woorde, dis jou reg om hom soos 'n slaaf te hanteer. Maar ek bid dat hy 'n geliefde broeder in die vlees sal word en in die Here sal wees. En as dit vir my so is, hoeveel te meer vir jou ook. Dankie, kom ons gaan aan. Ons lees net gou die storie klaar. En as jy my dan vir 'n metgesel hou, neem hom aan asof jy my aanneem. En as hy jou benadeel het of jy iets skuld, sit dit eerder op my rekening. Ek, Paulus, het dit my eie hand geskrywe, ek sal betaal vir wat ook al die storie is. En op die volgende skerm lees ons die laaste paar versies. Ja, broeder, mag ek tog van jou voordeel trek in die Here. Verkoop my hart in die Here. In vertroue op jou gehoorsaamheid het ek aan jou geskrywe, omdat ek weet, jy sal selfs meer doen as wat ek sê wat jy moet doen. Ok, dis die storie. So nou het jy so 'n bietjie net 'n prentjie, dis 'n hele brief wat ons deurgewerk het aan die laaste paar verse, skryf hy nou net groete vir die een en groete vir daai een. En ek wil vir jou vra, Paulus en Filemon en dan nou Onesimus. As jy jouself so bietjie sal dink aan wat in jou wêreld aan die gang is, waar jy betrokke is, die mense vir wie jy die Jesus liefde wil vat en wil gee, dan gaan ek die res van vanoggend met jou kuier oor hoe ons binne in hierdie samelewing waar ons funksioneer, as ons bietjie meer persoonlik begin dink en regtig verstaan dat ek is nie eintlik my kind se pa nie. Ek is eintlik God se verteenwoordiger van vaderskap in my kind se lewe. Ek is nie eintlik 'n leier by my organisasie nie. Ek is eintlik God se verteenwoordiger van leierskap. En Jules is een van daai mense wat 'n lang pad met Doxadeo stap, en in hierdie seisoen werk ons saam, en het ek die geleentheid om dan in 'n direkte leierskap betrokke te wees in sy lewe as 'n voorbeeld. En ek het 'n keuse om Jules soos 'n projek te hanteer, of ek kan verstaan dat Jesus met hom op pad is, dat die Here met hom 'n plan het, en dat wat ook al die omstandighede is vir hierdie seisoen,
is ek 'n verteenwoordiger van Jesus Christus se plan en sy hart in sy lewe. En so is 'n groep van ons jong volwassenes volgende Saterdag op pad Mamelodi toe en 'n klomp ander plekke in Gauteng is daar 'n bediening met die naam van Lifting Dreams. En ons het 'n keuse. Ons kan gaan in daai kindertjies wat nie hoop het nie as gevolg van hoe dinge in hulle skool gaan op hierdie stadium, kan ons benader soos 'n projek en ons is fantasties, ons is in en uit, ons het kos gegee en ons is uit en ons het hulle 'n klein bietjie van wiskunde en goed geleer en ja, hulle presteer sê hulle skoolhoof 3 keer beter vandat ons daar betrokke geraak het. So dis fantastiese nuus. Of ons kan verstaan, Jesus is op pad met elkeen van daai kinders. En ek is 'n verteenwoordiger vir 'n tydjie, stap ek 'n entjie saam met daai kind. Al gaan ek net 1 keer 'n maand soontoe. Die feit is, ek is Jesus se verteenwoordiger. En ek wil vandag vir jou vra, of jy besef wat die roeping op jou lewe is, in die mense rondom jou, die Symons in jou lewe. Wie is daai persone? Wie is daai persone waar iemand op jou hart gelê is, en waar jy vandag besef, ek is God se verteenwoordiger in daai persoon se lewe. Daar het iets gebeur in ons bediening in Londen, wat ek vandag met julle op 'n video wil deel, voordat ons dan lekker prakties hieroor gaan gesels. Kyk net wat kan gebeur. Wanneer iemand, die ou se naam is Paul Piekhuiver, hy is een van ons leiers in Londen, en hy het eendag by 'n individu se nood betrokke geraak, en net omdat die Here hom gebruik het as sy verteenwoordiger, en omdat Paul dit persoonlik benader het daar iets opgeskaal in die United Kingdom, wat regtig aan 'n groot wonderwerk grens, en ek wil vir jou die storie op video gou vertel asseblief. This is the Coronation Stone in Kingston upon Thames in southwest London. It's where the first 7 Saxon kings of England were crowned, and it's what gives this area its royal connection. It's the royal borough of Kingston upon Thames. Hi, I'm Paul Pickhaver and I lead City Changer Projects, which is part of Doxydale Community Church here in London. Last year when the Queen died, a number of people wrote cards and gave gifts to the royal family in memory of the Queen. And King Charles III decided to give all those gifts, together with his own donation, to one UK charity. He gave it to the Fuel Bank Foundation. It's a charity that we are part of as City Changer Projects here in Kingston. We started it as a pilot here some years ago. 12 years ago here in Kingston, we set up something called Kingston Food Bank to help people who were just struggling financially and couldn't put enough food on the table. There was a young man who came for help at that food bank, who also told us he couldn't pay for the gas and electricity at his home. And we discovered that people were struggling with these eating and heating. How could they make both work? And we went to spend some time with that young man, cleaned up his flat, and had a conversation, discovered that he was in arrears with his energy company. And we tried to get him some help to get his debts written off. And actually the energy company said no. And it led to me writing them to say that there were some things that were unfair. It seemed like he was paying far more per unit for his gas and electricity than I was, because he couldn't pay by direct debit. He was having to pay as the bills came. In the winter months, he was paying really high bills. And so I wrote a letter to the chief exec of that energy company, one of the biggest energy companies in the UK. And I got a reply. And the reply told me that they were doing some good things they thought to help people who were struggling, but that we'd raised some important points and could we start a conversation. That resulted in me inviting them to come to Kingston, come and meet this young man, come and see what we were doing about food, and was there something we could do with fuel. That conversation led to a pilot being agreed to start here in Kingston. And so in April 2015, we gave away the very first energy voucher under something then called Empower Fuel Bank. That energy company set up a charitable foundation and asked if I would go and speak at its launch to see how this could grow from not just being a local pilot, but a national project. Today, the Fuel Bank Foundation is the only UK charity that gives crisis support to families who are struggling with prepayment meters, paying as you go. And they've given away millions and millions of pounds. And yet it all started here just because we went to meet the needs of one person. You know, our starting point in this whole thing wasn't to set up some big national program of things that would attract millions of pounds and change situations for people right across this country. Hundreds of thousands of people have had help. Actually, all we wanted to do was to show love for one person. Actually, to go and help someone clear their flat. Actually, the outcome I'd have wanted really was just to have that one person's 600 bill debt written off.
And that's all we did. We went on that journey just to see if that could happen. And yet we saw so much more happen. Now, we didn't wait for something to be big before we started doing it. We just started with a small thing. Let's write one letter. Let's help one person. And we saw some incredible things happen. I think that showed for us what God is like. We just move and show love, and he just comes and shows his love. And that's always so much more. One of the things we did at a point is we made a video for the energy company so they could tell the story to their staff. I think it cost them £20,000. It wasn't a bigger sum of money for them. And all their staff, 600 people, got to hear the story. The next year they did their staff satisfaction survey and their stats went through the roof. They'd never had reports about how well they were doing as a company from their staff until they told the story of what that company was doing for some of the poorest people. One of the amazing things for me, was that first day I would go to someone's house, they're struggling and just went to clean a flat. And yet when this project had launched, it was recognised by the Prime Minister and by the Queen. And I found myself invited to a palace to receive an award in recognition for this project. And yet it started so small, I'd never seen it could go to what it became. It's amazing what God does when we just move and take action with the things that we have. We see something that we think, this isn't right, this isn't fair, this seems wrong. What does it look like when God shows up and he begins to put things right? And we talk and dream about seeing cities transformed and communities transformed by love. I think through this story of Fuel Bank, we just saw that happen. And so today we are still part of that. Every week through the projects we run here, we're able to give away a voucher, a very simple thing. It doesn't matter which energy company those people are with. They get £50, they're able to go home and the lights are back on, the heating is back on, they can cook the food that we've given them. Often those moments are tears because people don't know it's happening. And so we're just so thankful to God that we have in our hands now these tools to help, give real practical help, knowing that this is something God has opened for us to be able to do, and we can show his love in these practical ways. Mr. Paul Pickhaver for services to the food bank and to the community in Kingston upon Thames. I think one of the most important aspects of an investorship is to be able to reward in a suitable way the selfless service and dedication of so many of these remarkable people. People who've dedicated their lives in all sorts of sort of unseen areas. I'm aware, only too aware, that for the vast majority of people who come to investigate, it is a very important moment in their lives when they've been given an honour and a reward and a thank you for all the marvellous things they've done. Filemon. Dit is so aangrypend wat ons koning Jesus kan doen. As ek en jy bereid is om net 'n bietjie persoonlik oor mense te dink en met hulle te werk. Een van die goed wat ek in die laaste paar jaar in my lewe begin inoefen het en mee gewerk het, is dit om regtig in 'n mentorskap of in 'n coaching rol langs mense te kom staan. En ek kan nie Paulus se brief lees sonder om daai goed raak te sien, as jy my 'n paar minute sal gee om dit vir jou te wys. As 'n paar goed wat vir my uitstaan, en ek sal graag wil hê dat jy op 'n stadium, ek gaan hierdie slide 'n paar keer vir jou wys. Ek gaan vir Janai vra my net te help dat ons daai video laai op ons Facebook bladsy vandag, en ek gaan ook hierdie paar gedagtes sal ek net vir julle gaan opsit sodat jy dit in jou hande kan hê. Maar ek wil vandag vir jou vra, hierdie is nie 'n sisteem nie, hierdie is fokusareas. En as jy verder met jou kinders gaan werk en jy verder gaan werk met die mense wat jy lei, of as jy soos ek betrokke geraak het in Lucky se lewe, my bediende se seun,
En as jy betrokke raak, saam met ons Lifting Dreams uitreik, of jy's in 'n mentorskapgroepie, of jy's in 'n selgroep, dis presies dieselfde gedagtes wat ek nou met jou deel, wat my gehelp het om dan te weet wat om soontoe te vat. En dalk is jy ook in 'n situasie waar iemand jou mentor, en jy kan vir daai persoon gaan vra, hierdie is wat ek van jou nodig het. Die eerste ding wat Paulus sê op die volgende skerm, hy sê, wanneer ek aan jou dink in my gebede, so wat Paulus onmiddellik doen, is hy sê, ek praat eers met God oor jou, voordat ek met jou praat. En ek dink dis wat ek vir jou wil vra vandag is, wat is die impak van God se gedagtes, God se plan, God se storie, deur jou in die rol wat jy vervul in iemand anders se lewe. Een van die goed wat ek geniet om te doen, is om die Here te vra, Here, vir die volgende seisoen, wat ook al 'n seisoen vir jou is, maar vir die volgende 3 maande, geef my een woord waarop U wil hê ek moet fokus in my verhouding met my vrou. Geef my een woord, Here, van waar staan ek met Jules? Geef my net een woord, geef my een gedagte van wanneer ek aan hom dink. Dis nie net om vir hom te bid nie, dis eintlik meer om vir my te bid. Dat ek kan sê, Here, posisioneer my akkuraat in die invloed en die betrokkenheid wat ek in Lucky se lewe en in Jules se lewe het. En so kan ek die name vir jou nog gooi. En die eerste ding wat Paulus dan sê in die volgende gedagte is dat hierdie mense het aanmoediging nodig. Daar's genoeg wat op hierdie aarde gebeur wat mense se wiele afblaas. Is daar nog van julle wat met my saamstem? Die wêreld doen dit sommer op sy eie. Vir jou as 'n pa of mamma of vir jou as 'n leier, as jy aanhoudend mense se wiele afblaas, is jy uit lyn uit met wat jou rol is. Paulus verstaan dat hy op die volgende skerm, dankie vir julle ouens daarbo, ek dank my God wanneer ek aan jou dink in my gebede, omdat ek van jou liefde en jou geloof gehoor het. Hy sê ek het 'n testimony gehoor, ek sit in die tronk, maar ek hoor goeie goed van jou. Natuurlik was Philemon nie 'n perfekte mens gewees nie, maar wat Paulus sê is, I'm gonna cheer the progress. Jy was laas jaar nie so nie, maar nou hoor ek liefde en ek hoor geloof. En is vir al die heiliges. Hy sê, Philemon, daai wat jy doen is regtig noemenswaardig, en daarom gaan ek dit noem. Ek weet nie van julle nie, maar ek het verlang, het ek 'n gesindheid gehad van, ek sal met jou praat wanneer ek ontevrede is. As ek stil is, moet jy weet ek's tevrede. Ek het half so 'n houding gehad teenoor my leierskap. Ja, ek sê mos vir julle, ek is ook nie perfek nie. Jy weet, daar is nog 'n stukkie Jamestown wat my oorgebly het, na my ma dan daai hospitaal toe gekies het om te gaan. Goed, kom ons gaan verder. So, ek praat met die Here oor jou, en ek posisioneer myself, want ek wil jou graag aanmoedig. En dan kan ek nou vir jou sê, dat die grootste behoefte vir mense op aarde is, akkurate kennis vir wat hulle moet doen, en wat die volgende stappie is. Jy sal sien dat in die volgende versie sê hy, dat die gemeenskap, hy sê, dis wat ek bid, en dis wat ek doen. Ek wil 'n bydrae lewer, dat jy kragtig gaan word, deur die kennis van alles wat goed in julle is. En dat dit tot eer van Jesus Christus sal wees. So jy kan as 'n mentor, kan jy vir jouself vra, wat se groei in terme van krag en kennis, dit is vermoë en wysheid. Watter groei is besig om plaas te vind in my kind se lewe en in die mense wat ek lei, as gevolg van hoe ek my posisioneer. Ek gaan nou weer terugkom na hierdie toe, oor hoe 'n mens dit doen, maar ek dink dit is verskriklik belangrik. Die volgende ding nou, ek het bloot net dit in die orde gesit wat dit in sy brief is. Ek bedoel nie dat in hierdie orde jy daarmee moet werk nie, maar dit is amper, vir elke keer wat jy met iemand kuier, kan jy vir jouself vra, het ek dit reg gekry om genade vir mense te gee? Jy gee genade wanneer jy namens God in hulle lewe opdaag. Jy gee genade wanneer jy aanmoedig. Jy gee genade wanneer jy hulle help om by die regte data en kennis uit te kom. En jy gee genade wanneer jy fokus op hulle gesindheid, want attitude is alles op hierdie aarde. En ek dink net dat party mense het die regte kennis en hulle het alles, maar hulle harte is nie op die regte plek nie. En ons sien hoe dat Paulus op die volgende skerm met hom praat, en hy sê, ons het groot blydskap en troos oor jou liefde vir mense. Omdat deur jou, my broeder, die harte van heilige mense verkook word. Hy sê, ek sien dit raak, en ek wil net vandag vir jou sê, dat jou gesindheid is besig om verkoking en positiewe vrug te bring oral waar jy gaan. Maar dan kom Paulus, en hy doen wat verskriklik belangrik in mentorskap is. Hy sê, ek het vrymoedigheid op die volgende skerm. Hy sê, ek het vrymoedigheid om reguit met jou te kan praat as dit nodig. Ek het baie vrymoedigheid in Christus om vir jou te beveel wat betaamlik is.
En jy die reg, as 'n ouer het jy die reg, as 'n leier het ek die reg om te sê, luister, sit reg op, kam jou hare so, asseblief, dis hoe dit is. Ek het die reg om dit te doen. Maar John sal ook redelik dom wees as hy dit doen. En as 'n ouer en as 'n leier, veral wanneer jou kinders groter word, jy weet as hulle daar agter het ek nou vir iemand hallo gesê, wie se kind 20 maande oud is, dan is dit die heeltyd, doen hierdie, doen daai, maar soos wat hulle groter word en besluite neem, het jy nodig om baie vinnig ratte te wissel. En om hierdie benadering van wat ek hier by Paulus te sien is, hy sê, ek kan die waarheid praat, maar die manier hoe ek het gaan doen, is deur met vrae te werk en nie met stellings nie. Ek het hierdie week weer met iemand gekuier wat vir my raad gevra het as 'n spreker, as 'n kommunikeerder, en vir my gesê het, wat is die volgende ding wat ek kan doen om te groei? Toe sê ek vir hom, jy kommunikeer in stellings, jy is meer gefokus op dit wat jy wil deel, as op jou gehoor, op jou mense. Maar wanneer jy vrae begin vra, wanneer jy met versoeke begin werk as 'n leier, dan sê Paulus so ver, hy sê, ek pleit, ek het nie nodig om dit te doen nie, maar ek pleit ter wille van die liefde vir Onesimus, die liefde wat ek vir jou het, en die liefde wat in jou hart is. Ek wonder of julle raak sien, dat dit die tema is, waarmee Paulus hier werk. En soos wat Paul gesê het, het help nie, ons gee net vir daai mense 'n bietjie kos en 'n bietjie krag nie. Ons bediening in Londen is besig om met hierdie mense te sit, en om hulle te help met kennis, en hulle te help met waarheid, en hulle te help, sodat hulle self kan ontdek, en hulle self kan vind. En Paulus sê, wat vir my belangrik is dat wanneer ek 'n versoek kom rig na jou lewe toe, wanneer ek pleit, is ek eintlik besig, waar trek ons nou, by vra, is ek besig om te vra dat jy my ook sal help, en nie net vir Onesimus nie. En ek dink daar's 'n krag hier wat werk, wat wanneer ek nou by die volgende een kom, vers 14, die belangrikste ding in verhoudinge is, wanneer die Here jou gebruik in iemand anders se lewe. Kom ons lees dit gou-gou. Hy sê, maar sonder jou goedkeuring wou ek niks doen nie, sodat jou goedheid nie uit dwang sou wees nie, maar uit vrye keuse. Ek wil net vandag hier staan en vir jou sê, dat dit is een van die grootste foute wat John gemaak het in mense se lewens, is dat ek gevoel het, ek help hulle, deur vir hulle die oplossings te gee, en vir hulle te sê, hier's wat jy moet doen, dan gaan doen hulle dit nie. Dan kom hulle terug, as ek nou teleurgesteld, dan kom daai woord useless weer in my gedagtes. Maar toe het ek eendag agtergekom, ek is useless. Want daar is net een geskenk wat die Here vir elke mens op hierdie aarde gegee het, wat hy honor, en wat ek moet leer om te honor. En dit is daai mens se brein. Elke een van julle, jy sal dit nie glo vir party mense nie, maar elkeen het 'n brein geskenk gekry. En die grootste geskenk wat jy vir mense kan gee, is om hulle brein te aktiveer, dat dit hulle denke is. People buy into what they help create. People buy into what they help create. As jy iets vir jou kind skep en sê, dis wat jy gaan doen, as jy hier uitreik in Mamelodi, en jy vir daai kind sê, kom ek vir jou sê wat jy nodig het, dan loop jy weg, en daai persoon gaan nie eienaarskap hê. Paulus sê, dit help nie, dat ek Onesimus op jou kom afplak nie. Hy sê, ek wil vandag met jou praat, ek wil vra, sal jy besluit om dit te doen? Want as jy nie besluit nie, dan is my hande afgekap. En ek dink daar is 'n verskriklike belangrike oomblik hier, in hierdie verhouding, wat ek wil bring vandag, na wat hierdie stad nodig het. Hierdie stad het nodig, dat ek en jy langs hulle kom staan, en dat ons dit regkry om hulle so te aktiveer, aan die binnekant, dat hulle die keuse sal maak, om die regte goed te doen. Paulus gaan dan 'n bietjie verder, en jy sal sien, hoe dat hy dan vir hom wys, hoe dat daar altyd voordeel is, wanneer jy goeie keuses maak. Dis nie net dat Onesimus die voordeel gaan kry nie, maar jy, Filemon, gaan die voordeel kry. En dis die volgende ding wat almal wat saam met my werk, weet die heeltyd, dat dit vir my belangrik is om te wys, as jy hierdie ding doen, en dit gaan jou dalk 'n bietjie effort kos, en dit gaan harde werk wees. Kom ek wys vir jou die benefit, kom ek wys vir jou die voordeel, wat aan die ander kant van hierdie storie lê. Mense het daai motivering nodig. So wat ek sien hier, is die belangrike ding van mense wat self kies. Maar my rol as 'n mentor is om vir mense 'n visie te gee van hoe dit hulle vorentoe en boontoe sal vat in hulle toekoms. Paulus doen dit, en dan land hy hierdie gesprek weer 'n keer, en hy sê, weet jy Filemon, alles wat hier gebeur vandag in hierdie brief, is 'n verhouding tussen my en jou. Kom ek lees dit gou vir jou, en jy sal sien hoe dat hy skryf daar op die einde, sodat hierdie ding sal gebeur, veral vir my, maar ook hoeveel te meer
vir jou. Gaan net vir my aan na die volgende een toe, dankie julle daarbo. Nog enetjie. Hy sê, as jy dan vir my as 'n metgesel hou, neem hom aan asof jy vir my aangeneem het. En dan eindig hy deur die laaste keer wat ek hierdie lysie vir julle wil wys. Dan kom hy en hy sê, weet jy wat, jou karakter beïndruk my so. Dis nie genoeg dat ons net oor aktiwiteit praat nie. Kom ons praat oor jou hart. Jou gesindheid is op die regte plek. Kom ons praat oor jou brein. Jy moet kies. Kom ons praat oor jou verhouding met my. Ek hou jou hand vas, jy hou my hand vas. Ons stap saam deur hierdie ding. En dan eindig hy en hy sê van, weet jy, dis amazing. Jy is die tipe mens wat meer gaan doen as wat ek van jou gevra het. Dis wat ek in jou raak sien. John, verduidelik vir my waarmee is ons vandag besig. Hoekom hierdie preek? Hoekom hierdie storie? Hoekom hierdie gedagtes? Ek wil vir jou sê dat hierdie stad van ons is vol onderwysers, vol polisiepersoneel. Hierdie stad van ons is vol mense wat genade dringend nodig het. Hierdie stad van ons is vol werklose mense, mense wat op die strate slaap, wat genade nodig het. En ek wil vir elkeen van julle vra vandag en volgende week as ek weer met jou kuier, wil ek vir jou vra, wil jy nie net begin jou oë opslaan na die mense rondom jou? En net vir die Here vra, Here, wie is die Filemon wat U in my lewe kom plaas het? En ek het al gesien dat 1 koffietjie per maand, 1 koffietjie per maand, nie vir ewig nie, net vir 'n seisoen. Nie vir ewig nie, net vir 'n seisoen, 1 koffietjie per maand. Met hierdie tipe inhoud. Herposisioneer mense sodat hulle hoop kry en uiteindelik dat ek glo dat die goed wat in ons land gebeur positief aangespreek kan word as ek en jy dit doen. As jou kind klaar in 'n skool is, daai onderwyser, wil jy nie begin vra, Here, hoe posisioneer U my in hierdie onderwyser se lewe vir hierdie jaar nie? 1 keer 'n maand, 2 keer 'n kwartaal om met daai persoon te gaan sit en te sê, ek wil vir jou bid. Ek sien wonderlike goed in jou raak. Hoe kan ek jou kennis en jou verhouding met my kind, hoe kan ons saamwerk? En hoe kan hierdie 3 karakters maak dat God se doelwitte bereik word? Ek wil jou ook vra, ek wil jou nooi om met ons terug te praat en vir ons te vertel van waarmee jy betrokke is en waarmee jy besig is. Ek wil hê jy moet vir ons kom vertel, ek dink jy moet vir ons 'n WhatsApp stuur of stuur vir ons 'n e-pos. Ons wil graag saam met jou celebrate oral in hierdie stad en in hierdie land en hierdie wêreld waar die Here deur ons besig is om sy liefde bekend te maak. Ek gaan vanoggend afsluit met 'n blaadjie wat jy by die deur gekry het en ek wil hê jy moet rustig daai blaadjie gaan deurwerk vanmiddag. Ons is so bevoorreg dat hier 'n klomp projekte is wat ons in die verlede soos projekte benader het. Wys gou vir hulle die prentjie, dankie julle ouens daarbo. By ons Lifecentre, 'n klomp berading en bediening en gebed wat daar gebeur. Ons is in studente se lewens betrokke wat behoeftes het. Ons is in skole betrokke deur Tree, die Red Frogs, elke plek waar die studente gemeenskap hulle self paraplegies drink, is ons daar. En daar's 'n bediening wat saam met daai studente hulle eers veilig maak en die Here vertrou dat ons daai kultuur gaan verander. Ons is by kinderhuise betrokke, Lifting Dreams het ek jou nou van vertel in Mamelodi. Ons kinderbediening hier by Brooklyn, daar's 'n uitreik wat gebeur in van die townships deur ons kunstebediening. Al hierdie verskillende projekte het ons 'n klomp geld gerelease, seker tussen by die amper R80,000 het ons hierdie laaste week vrygestel deur mense hier se betrokkenheid na al daai verskillende projekte. En daar's 'n geleentheid om nog meer te kan doen. Maar vandag het ons rattewissel nodig om op te hou om te dink oor dit as projekte en om te begin dink oor individue en te vra wat gebeur in daai skoolhoof se lewe, wat gebeur na onderwyser en so kan ek deur daai totale lysie gaan. So ek gaan nou die musiekspan vra om my op die verhoog te kom join. Jy vat daai blaadjie en jy begin vir die Here vra, Here, wie is die Filemon in my lewe wat U wil hê ek hierdie tipe kwaliteit bydra moet gaan lewer. Kan ons opstaan asseblief en ons gaan gereed maak terwyl jy opstaan om 'n nuwe lied te sing wat geskryf is deur Dr. Sadeo vir hierdie jaar tema. En die titel van hierdie lied sê It's the way of love. My hart vanoggend was om jou fokus te skuif en my begeerte is dat ek jou 'n klein bietjie kontoeris dat jy the way of love kan terugvat na al die plekke waar die Here jou geposisioneer het. Maar ek wil vra of jy vir 'n oomblik vir jou hande sal kyk en ek wil vir jou hande bid. Here, ek wil vandag vir elke hand
in hierdie vertrek, elkeen van hierdie hande hou iemand anders se hand vas. En ek bid, Here, dat U vir ons sal kom wys waarmee U besig is met daai hand wat ek vashou. Daai kind wie se hand ek vashou. Daai leier wie se hand ek vashou. Daai desperate persoon wie se hand ek vashou. Here, kom wys vir my U hart. En Here, vat my hand en lei hom en leer my om U liefde vir hulle te gee, U genade vir hulle te gee, soos wat U dit vir my gegee het. Vader, ek dank U dat hier vandag in hierdie vertrek hier's nog 'n Paul Piekhuiver. Hier's nog iemand hier wat U wil oprig met persoonlike aandag en liefde in iemand anders se lewe en wat U wil gebruik om letterlik duisende mense se lewens na groei hoop toe te fasiliteer. Dankie Vader. Ons is city changers, ons is opgerig om agente van transformasie te wees. Ons is U ambassadeurs. En vandag sê ons dankie dat U ons kom totaal toerus, sodat ons dit met effektiwiteit kan doen. In die naam van Jesus. Amen. Kom sing saam met ons. It's the way of love. It's in the words that I speak, in every step I take, in all the choices and decisions that I make. Is the way of love. It's not a word that I just use, a mere emotion on its own. It is far beyond the boundaries that I know. It's the way of love. 'Cause I am rooted, I am grounded in His love. I have power, I have fullness in His love. It's in the beating of my heart, in the depths of my soul, every part of who I am and all I know. It's the way of love. Yeah, it's the way of love. I am rooted, I am grounded in His love. There is power, there is fullness in His love. I am anchored in the Father's endless love. There is freedom, there is fullness in His love. Your kingdom is here and now. Your presence is all around. Your glory, it knows no bounds. Your kingdom is here and now. Your
the chains around us. By your grace we are no longer bound, no longer bound. You called me out of the grave, you called me into the light. You called my name and then my heart came alive. Your love is greater, your love is stronger. Your love awakens, awakens, awakens me. Your love is greater, your love is stronger. Your love awakens, awakens, awakens me. And feel the darkness shaking. All the dead are coming back to life. Oh, back to life. And hear the song awaken. All creation singing, we're alive. 'Cause you're alive. You called me out of the grave. You called me into his light. You called my name and then my heart came alive. Your love is greater. Your love is stronger. Your love awakens, awakens, awakens me. Your love is greater. Your love is stronger. Your love awakens, awakens, awakens me. What a love! So what a love we found. Death can't hold us down. We shout it out, we're alive 'cause you're alive. What a love we found. Death can't hold us down. We shout it out, we're alive 'cause you're alive. What a love we found. Death can't hold us down. We shout it out, we're alive 'cause you're alive. We sing. Your love is greater, your love is stronger, your love awakens, awakens, awakens me. Your love is greater. Come on, you sing it out. Your love is stronger, your love awakens, awakens, awakens me. Your love is greater, your love is stronger, your love awakens, awakens, awakens me. Your love is greater, your love is stronger, your love awakens, awakens, awakens me. Oh, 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 your love awakens me. Joyce Meyer kom sê dit vir my op 'n baie mooi manier. Sy sê, a love revolution is not a call to action, but it's a call to being. En ons het nou net hier kom sing, your love awakens my heart, nee. Om te dink dat dit wat sy liefde reeds in my lewe kom doen het, is 'n direkte verwysing na die volle potensiaal wat daar in my hand is. En mag ons elkeen, mag ons net as 'n community net kom vertrou in hierdie seisoen, in die volgende paar weke, soos ons vir jou meer inligting kom gee en vir jou ook kom volgende tree kom gee, mag ons net 'n beweging sien losbreek, omdat ons liefde baie, baie persoonlik gaan kom maak. Is jy saam met my excited? Jy is welkom om jou sitplek te neem. Ons het in die laaste, net voordat ons hierdie reeks afgeskop het, sal julle onthou ons 'n reeks gedoen wat ons kerklewe genoem het. Dit het vir ons regtig lekker gewees. Ons sien nou nog die vrug daarvan. Net hoe ons mense kom reageer het in terme van betrokkenheid en diensbaarheid en so aan. En ek weet by die kidsbediening sê Luan vir ons het om en by 15 mense alleen net in daai bediening gekry wat gesê het, ons gaan hierdie bediening kom sterk maak. Luan het vanaand 5:30 ook kidsleiers inligtingsaand. So ek sê dit vir jou, as jy vandag hier sit en daar's iets in jou hart wat sê ek voel ek wil daar myself gaan uitleef en daar gaan dien, dan is jy welkom by hulle aan te sluit en hulle gaan vir jou help met 'n volgende tree en die inligting rondom daai bediening. Dis vir my lekker om, en julle gaan gereeld hoor, praat ons van hierdie twee primêre bedieningsplatforms, moontlikhede wat ons beskikbaar stel op fokus hierdie jaar. Ons noem dit grow, ons noem dit follow, ons noem dit explore, daai drie goed. Ons het gekies om ons fokus te draai na daai drie platforms.
as 'n tree om ons mense te dissiplineer en hulle te groei in hulle verhouding met die Here. En dis vir my altyd lekker, ek hou daarvan baie keer, om vir mense nie net te vra hoe gaan dit met jou nie, maar ek vra vir hulle ook hoe gaan dit met jou verhouding met die Here, nê. En dan sê hulle vir my, nee, hulle kom gereeld kerk toe, en dan verklap hulle iets van dit wat ek graag wou net uitwys, nê, is dat 'n verhouding met die Here is soveel meer, as net om kerk toe te kom, en net om daai lysie van goeders, nê, af te teken, te sê, I've done that. Maar 'n verhouding met die Here is vir baie van ons mense iets vreemds, en hulle kry nie lekker hulle koppe en hulle hart rondom dit, en hulle weet nie regtig wat dit impliseer en wat dit behels nie. En daarom wil ek vandag geroep na jou doen, en ek wil jou kom daag. As jy 'n behoefte het, en hierdie is nie net vir ons nuwe bekeerling, en as jy behoefte het om te groei in jou verhouding met die Here, ons kop môre aand 'n grou af, en hierdie is vir jou ideale 4 weke geleentheid om regtig net 'n tree te neem, om net jou verhouding met die Here net meer intentioneel te maak. Ons kop ook môre aand explore af, en weer eens, ek dink die ding wat vir my persoonlik die meeste vreugde, betekenis en vervulling in my lewe gebring het, is die oortuiging in my hart dat ek weet waarvoor die Here my geroep. Ons sit met soveel mense in ons gemeente wat nie weet nie, of hulle is onseker oor wat die Here deur hulle uniekheid wil doen. En daarom vra ek vir jou vandag, moenie hierdie geleentheid mis, ons bied hom net 2 keer 'n jaar aan. Explore, skop ons maandag môre aand ook af, jy kan nog registreer vir hom, en ons gaan jou op 'n baie, baie persoonlike manier kom bedien, sodat jy kan weet waarvoor die Here jou geroep het. Okay, so ek hoop julle is opgewonde daaroor. 2 baie, baie groot prosesse. Right, goeie nuus, die gemeentemark is die 10de Junie, okay? As jy nou gedink die boeremark is groot, die Brooklyn-mark is nog groter, nê. Ons gaan vir die ouens wat so 'n bietjie aktief is, hardlopers, fietsryers, sommer van 6:30 af op ons Instagram page, gaan ons hier wegspring, ons gaan 30 km ry, ons gaan terugkom, en dan gaan ons pap en kaaiings en melkkos en koeksisters en you name it. Daar's talletjies, daar's lekker goed, ons gaan lekker kuier. Kom begin jou Saterdag op 'n lekker groot kuier manier, bring jou vriende en jou familie, die 10de Junie, jy wil dit gaan dagboek, dit gaan baie, baie lekker wees. Ek gee vir jou geleentheid vandag, om ook te kan bydra wat in jou hart voorgelei voel. Weet jy, vir my persoonlik weer eens, het ek agtergekom in my lewe, dat wanneer om te gee, is vir my 3 goed primêr. Daai 3 goed staan altyd persoonlik vir my uit. Eerstens, kom verklap dit so 'n bietjie iets van my eie identiteit, nê. As ek dan sê, ek het my lewe gedraai na 'n vrygewige God, en ek is vrygewig in hom, dan kom sê dit ietsie oor hoe ek werk persoonlik met my finansies, nê. Tweedens, kom sê dit vir my ook, en dit bevestig in my eie hart, dat hy al hierdie goeders aan my toevertrou het, en ek is net 'n goeie rentmeester daarvan. En dit kom maak 'n roep op my lewe oor hoe ek dink en werk met dit wat hy vir my ook toevertrou het. En dan weet ek, dit is 'n praktiese manier om net aan boord te kom met dit waarmee God in hierdie seisoen besig is, nê. En hy het kom werk op so 'n praktiese manier deur ons lewens om sy planne en sy wil te kom vestig in die hier en in die nou. So daar's 'n klomp maniere op die skerm, jy is welkom om wat ook al manier te volg, as dit vir jou belangrik is, en dit is vir jou as 'n familie belangrik, om dit op 'n tasbare fisiese wyse te doen, het ons ook koevertjies op die stoele vir jou gelaat, en jy kan dit in die blou houers gooi. Great, ouens, kyk saam met my na die familienuus, daar's 'n klomp goed wat nog in hierdie tweede kwartaal gebeur, en jy is welkom om sommer notaatjies te maak soos jy na die familienuus kyk. Dankie. Tydens die verlovingsfase van jou verhouding gaan die meeste energie en geld om die groot dag te beplan. Maar die waardevolste belegging wat jy in jou huwelik kan maak, is om jou toe te rus met God se perspektief oor 'n gesonde huwelik. Ons is verloof wat nou is ontwerp om al jou vrae oor getroudheid te beantwoord en jou gereed te maak vir die res van jou lewe saam. Ons huweliksaand van 19 Junie is om die draai, vir alle getroude en verloofde paartjies. Op 'n koue wintersaand is daar dan min dinge so lekker soos heerlike varsgebakte brood en lekker sop. Saam met ons gassprekers Joe en Shay Strooveld kom bedien hulle ons met die tema vir die aand, ek plus jy is gelyk aan ons. Slegs R100 per paartjie
Kindertoesig is ook beskikbaar. Registreer op Church Suite. Om in te skryf of meer inligting te kry, besoek ons kalender. Die eerste diens in die oggend en die eerste diens in die aand stream ons ook. Ek weet nie of jy geweet het nie, maar ons is so 40 kort van 2000 mense wat aanlyn aanteken vir ons dienste. Dit is 'n groot victory vir ons. So, as jy nou by die huis kom, jy klaar geëet, in plaas dat jy gaan slaap, kyk sommer hierdie preek van vanoggend weer online, dan kom ons by daai 2000 uit. Hoe klink daai vir jou? Right, ons het aan die einde van ons diens gekom. Ons staan gereed hier, as jy behoefte het aan persoonlike gebed of bediening, of jy wil dalk ietsie vra of inskakel of betrokke raak, ek gaan daar agter staan. Jy is welkom my daar te kom sien. Geseënde dag vir jou.